Baie hartlik welkom, liewe gemeente en liewe vriende. Dit is baie keer so dat snaakse omstandighede jou weer op jou knie dwing. Jou weer bring by die punt waar jy wil luister na wat is God se wil vir jou lewe. En daarom wil ek graag vir jou gedeelte lees vanmôre uit Psalm 63, Psalm van Dawid. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U. Ek smag na U. Soos in 'n dor en 'n droë land en 'n land sonder water. Ek wil by U in die heiligdom wees, om daar U mag en grootheid te ondervind. U troue liefde is meer werd as die lewe. Daarom sal ek U prys. Ek sal U my lewe lank loof, my hande ophef, U naam loof. Soos elke keer wanneer ek U goeie gawes geniet, sal ek altyd roem met jubelende mond. As ek aan U dink op my bed, en pyns in die nag, dan weet ek, U is vir my hulp, en dan juig ek oor die beskerming onder U vleuels. Ek bly altyd naby U, want U hand hou my op. So 'n mooi psalm. Ek wil vir u 'n verhaaltjie vertel van 'n pa en 'n ma en 'n boetie wat toe 'n klein sussie ryker geword het. En die dag toe mamma nou by die huis kom met sussie, toe gaan lê sy vir sussie daar in die kot neer. En toe vra die boetie, kan hy so bietjie alleen by sussie staan? Nou die ouers was maar aanvanklik bietjie skepties en jy weet, kinders kan soms 'n bietjie boelierig raak. So hulle was maar 'n bietjie versigtig, maar op die ouens sê hulle nou maar goed. Maar hy sê vir hulle, julle moet uit die kamer uitgaan. Hulle gaan toe uit die kamer uit, maar los die deur so beskreefie oop wat hulle kan sien. En toe kom die seentjie en hy buig so by die klein sussie van hom wat slaap en hy sê, sussie, hoe lyk God? Want ek het 'n bietjie vergeet. Hoe lyk God? Want ek het 'n bietjie vergeet. Jy weet, die woordjie God is 'n 3-letter woord. Maar dis nou letterlik 'n woord wat jy hoor in kathedrale en in kroë, in die kerk en daar buite tussen vriende. Jy lees van God in die belydenisskrifte in die Bybel, maar jy hoor God se naam in familietwiste, waar mense erg en ergerlik van mekaar verskil. En daarom in 'n sekere sin het ons van God iets platvloers gemaak. Ons het hom uitgeskuif. Hy soort van gerangeer. Hy's nie meer deel van ons almal se lewens nie. Al hoe hy deel word is wanneer jy iets kras vir iemand wil sê, of jy luister na 'n fliek en jy hoor hoe dat hulle sê, oh God. Dit maak ons nou seer die diep binnekant. En dan wonder 'n mens, maar waar kom hierdie tendens vandaan? En dis tipies van ons postmoderne tyd, waar die mens met sy rasionele denke alles wil uitredeneer en alles beredeneer. Ons dink, kom ons vat maar 'n teks soos Openbaring 3 vers 20, dan kan ons dit beter verstaan. Ons dink daar was staan, kyk, ek staan by die deur en ek klop, as iemand my stem hoor, moet hy vir my oopmaak, dat ek kan ingaan. Dan dink ons, dis ons wat God laat inkom. Dis ons wat kwansy's oulik is en mooi kan praat en mooi lyk en so aan, wat as te ware God binnelok. God is half verleë oor ons.
Dis glad nie so nie. En daarom het jy miskien iets verstaan van die agtergrond van die Psalm. Dawid se seun Absalom was besig met 'n staatskaping. Vir 4 jaar lank het hy daar aan die stadspoorte gestaan. En as die mense verbykom en hulle groet hom, dan het hy hulle omhels en het hulle gesoen. Hy het eenvoudig hulle guns probeer wen op allerlei maniertjies. En kort voor lank het hy 'n weermag bymekaar gemaak van 12.000 manne en hy het sy pa, koning Dawid, verdryf uit die paleis uit. Tragies. En Dawid vlug die woestyn van Judea in. En hy gaan kruip weg in die grotte. En so verloop daar 'n redelike lang tyd, wat ons nie presies seker is hoe lank dit is nie, maar Dawid maak intussen vir homself manskappe bymekaar, 20.000. En op 'n dag, toe trek hulle op teen Absalom. En Dawid het eintlik mooi gevra, maar spaar net Absalom se lewe. Maar wanneer Absalom wegjaag op 'n stadium, dan hak sy boshare aan 'n terpentynbos vas. En daar hang hy. En Dawid se spiesdraer, sy wapendraer, Joab, deurboor Absalom 3 keer met die spies. En slaan hom dood met stokke. En wanneer Dawid die nuus kry, daar waar hy in 'n grot sit en wegkruip, dan sê hy nie, hoera, my seun is dood. Hy sê nie, boontjie kry sy loontjie nie. Hy sê nie, jy moes daarvoor gesoek nie. Hy bars in trane uit. En dit is absoluut 'n keerpunt wat dit bring in Dawid se lewe, dat hy hom weer 'n slag toekeer na God toe. Dat hy vir die Here sê, Here, daar is eintlik 'n diep verlange in my. Ek dors na U, ek smag na U. Dis so Sheila Cousins geskryf het in een van haar gedigte, hoe kom ek nader aan U? U is te naby, U is te ver. U klewe aan my kykers vas, o magneet wat U is, o God. Want jy weet, verlange is 'n interessante ding. Dikwels hoor jy dat mense sê, ek verlang so na my kinders. En kinders kan nogal baie keer in later jare hulle ouers 'n bietjie afskryf. Ek verlang na my kinders, of ek verlang na my seun, my dogter, of ek verlang dalk na my pa, my ma, of ek verlang dalk na iemand waarvan ek die naam nie nou meer ken nie. Of ek verlang na iemand wat my nie meer wil ken nie. En nou bly ek maar stil. En die verlange word groter en groter, en dit brand later soos 'n vuur hier binne in my diepste binneste. Daar's 'n Nederlander, Meerkotter, wat gesê het, my siel klamp ek aan U vas. My hele lewens smag ek en skreeu ek van verlange na U. Ja, dit is hoe dit soms met 'n mens kan gaan, hè. En dan is dit wanneer Dawid ontdek dat God is bo hom soos die wolke en God is onder hom soos die aarde. God is nooit ver nie. God is altyd by hom en naby aan hom. Dis wat Dawid hier ontdek, terwyl hy gevlug het en hier in die grotte sit en daar oorlog gemaak word tussen hom en sy seun Absalom,
Want jy kan nie van die Here af wegvlug nie. Die Psalm sê vir ons, gaan ek na die ooste, hy is daar, na die weste, hy is reeds daar. Klim ek op na die hemel, U is daar. Ons praat mos van die alomteenwoordigheid van God. Of eerder moet ons sê, daar's nêrens 'n plek waar God nie kan wees nie, want dan sou dit beteken God het 'n klip gemaak wat hy self nie kan rol nie. God is hier by my, maar hy is ook daar by jou. En hy wil daar wees. En hy wil die erkenning kry wat hy as God behoort te kry. So waar lê ons probleem? Ons het 'n luisterprobleem. Ons het nie net verniet 2 ore gekry en 1 mond nie. 1 mond om mee te praat, maar 2 ore om mee te luister. Maar ons luister nie meer nie. Want daar's 'n ander dingetjie, daar's 'n ander instrument wat oorgeneem het in ons lewens, die selfoon. En as God nog op die skerm van die selfoon sou kon verskyn, dan kon ons nog met God praat, maar dis nie meer so nie. Dis nog nooit so nie. Jy sien 'n geliefde wat jy bel, jy maak dalk 'n videocall wat nog beter is. En jy kan 'n glimlag sien, jy kan 'n hartseer sien, jy kan 'n plooi sien, jy kan 'n bekommernis sien, jy kan trane sien. Maar dis nie met God so nie. Jy kan God nie so opsom of sien nie. Daar's 'n sielkundige Saturnus wat gesê het 'n mens het 3 basiese behoeftes. En die 3 basiese behoeftes wat jy het is prestasie. En ons almal weet wat dit is om te presteer in sport of op een of ander gebied. Dan is daar ekstase. Dis wanneer jy op die paviljoen sit en jou span speel en dan word 'n mooi 3 gedruk en jy juig daaroor. Dis ekstase. Jy gee uiting aan jou gevoelens. Maar daar is ook entase. En entase is wanneer jy bietjie by jouself kom kuier. Want weet jy, dit is so belangrik om stil te wees. So rukkie terug het iemand my ook weer daaraan herinner hoe belangrik dit is om stilte tyd te hê en stil te wees voor die Here. Kyk maar na die kerkvaders, na Voetius en Calvin, Berkhof, al hierdie ouens wat tyd gemaak het om te mediteer, om stil te raak in die teenwoordigheid van God, om God se aangesig op te soek. Maar as ons lewens nie te gejaag dat ons nie meer tyd het daarvoor, of tyd maak daarvoor nie, want wie nie tyd maak daarvoor nie, sal nie tyd hê daarvoor nie. Dis so belangrik. Want Dawid in die grot skuil, en daar 'n verskriklike ding om oorgekom het oor sy seun, treur hy eintlik dat hy sy verlange na God nie meer hoog genoeg ag nie. Iets anders kom vir hom tot openbaring. Here, ek smag met my lewe na U. Kom ek vertel vir julle 'n verhaaltjie, ware verhaaltjie van 'n dominee wat in 'n plattelandse gemeente was, so myn gemeenskap. En hy sien toe dat daar elke middag so net na 1 kom daar 'n man wat lyk soos 'n boemelaar ingehardloop by die kerk. En daarvoor is daar 'n beeld van Jesus en hy val voor die beeld neer. En vir 'n lang ruk sit hy daar. Dan vat hy sy goedjies en hy hardloop weer uit die kerk uit en so bedragstappie gaan hy weer elders heen. En dit het die dominee baie nuuskierig gemaak en tot op 'n stadium toe wag hy die broer in toe hy uitkom. Toe sê hy, my broer, ek sien jou gereeld hier inkom. Wat is fout? Sê nee, dominee, niks is fout nie. Sien, ek werk hier in die myn hieronder, dis omtrent so 6 km van hier af. En as dit my etenstyd is, dan moet ek wikkel. Dan kom ek gou kerk toe. En ek gaan kniel daarvoor
die beeld voor Jesus. Hy sê maar, wat sê julle vir mekaar? Nee, dominee, ons kyk net na mekaar. En as ek so na hom kyk, dan is ek gelukkig en hy is gelukkig. En na so 10-12 minute, dan moet ek gou maak om weer terug te gaan te wees by die werk. Kan ek vir u vanmôre vra, hoe lyk God? Hoor u nog God se stem? Of het God verdof of verduister? Of het u hom uitgerangeer? Het u 'n gesprek met hom getermineer? Het u hom dood verklaar soos teoloë in 'n vorige eeu? Moenie, asseblief nie. Maak tyd om soos Fousius te sê, as te ware in die leunstoel te gaan sit van God se genade. En dan sal jy hoor wat ek hier neergeskryf het op 'n stadium, wat Augustinus gesê het, jy sal soekende bly, totdat jy rus gevind het in God. Baron van Hugel het gesê, jy is wat jy met jou stilte tyd maak. Jy is wat jy met jou stil wees voor God maak. Maak daarvan die heel beste. En dat jy ook hierna kan sê, Here, my siel smag en dors na u, o lewende God. Want wat sê die lied, wanneer ek eendag na swerftog en benoue, God weer sal sien in klare aanskoue. Here, help vir ons om erns te maak met ons stilte tyd, met ons lees, met ons luister, dat ons sal werk in ons verhouding met u, dat daar nie rampe ons tref, sodat ons daarna moet besef, ons het u so nodig nie. Dankie dat ons soms vriende en vriendinne het, en familielede het, en kennisse het, wat vir ons 'n voorbeeld stel. Dankie daarvoor. Wees met elkeen van ons wat luister vandag, dat ons in u nabyheid sal lewe. Amen. Ontvang met binneharte die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die alomteenwoordigheid van God en die werking van die Heilige Gees in jou en my lewe 'n realiteit wees. Amen. Mooi dag vir u en 'n mooi week vir almal. Totsiens.